1 Thessalonisense hoofstuk 4, en ek gaan lees van vers 13 af. Maar broeders, ek wil nie dat julle onkundig moet wees met betrekking tot die ontslapenis nie, zodat julle nie treur soos die ander wat geen hoop het nie. Want as ons glo dat Jesus gesterwe en opgestaan het, dan sal God ook so die wat in Jesus ontslaap het, saam met hom bring. Want dit sê ons vir julle deur die woord van die Here, dat ons wat in die lewe oorbly tot by die wederkoms van die Here, die ontslapenis hoegenaamd nie sal voorwees nie. Want die Here self sal van die hemel neerdal met 'n geroep, met die stem van 'n aartsengel, met die geklank van die basuin van God, en die wat in Christus gesterf het, sal eerste opstaan. Daarna sal ons wat in die lewe oorbly, saam met hulle in die wolke weggevoer word, die Here tegemoet in die lig. En so sal ons altyd by die Here wees. Bemoedig mekaar dan met hierdie woorde. Nou op 'n ligter noot, ek het vanoggend vir Oomfanie gesê en ek het vir die ouens gesê wat saam bid. Ek het ten minste uitgewerk dat die wederkoms gaan op 'n Sondag aand wees. Ek het hierdie week in my voorbereiding, ek stoei met die teks en ek dink aan al die energie en al die moeite wat mens insit en het maak nie vir my sin dat jy 'n hele preek sal voorberei en dan kom die Here op 'n Saterdag voordat jy daai preek gepreek het nie. Ek dink die Here gaan eers die boodskap bring en dan daai aand sal hy kom. Nee, ek terg sommer net. Ek sê gister vir een van my vriende oor die foon, ons bel mekaar elke Saterdag en hoor hoe voel hy en ek sê vir hom, joh, kan jy dit dink as jy al die werk in 'n preek moet insit? En jy preek nogal oor die wederkoms, en dan kom die Here net voor jy die preek kan preek. En op 'n stadium het ek daarvoor gewens, want ek weet daar is baie verskille oor die wederkoms, dit sou nogal 'n oplossing wees. Maar ek wil julle met samen kyk, weet julle, Martin Luther het gesê, daar is net 2 dae op sy kalender. Martin Luther sê, there's only 2 days on his kalender, today and that day. Hy het gesê, net hierdie 2 dae, vandag en daardie dag. Die hele brief is deurtrek met 'n herinnering dat Christus weer gaan kom. Maar in hoofstuk, in ons hoofstuk 4 vers 13 tot 18 en in hoofstuk 5 vers 1 tot 11 fokus hy besonders baie op dit. Inteendeel, hy gebruik woorde soos ons het dit van die Here ontvang. Nou net iets interessant. Paulus noem dinge hier oor die wederkoms wat vir die eerste keer bekend gemaak is. So in 'n sekere sin nuwe inligting vir daardie ouens. Dinge wat jy nie vroeër as dit enigsins sou kon lees nie. Hy sê in vers 15, want ons sê dit vir julle deur die woord van die Here. Maar nou, weet julle wat gaan ek nie vanoggend doen nie? Ek weet oor al die verskillende sienings oor die wederkoms, ek gaan nie vanoggend al die inligting gee nie. Ek het aan die begin met my voorbereiding, het ek gedink, dalk is dit goed, en toe besef ek, ek sal dit by 'n aandiens doen, 'n aandiens. Eenand kan ons oor dit gesels, dink is goed om die inligting te hê, maar as ek dit vanoggend sou doen, sou ek die doel van hierdie gedeelte mis. Ek wil dit bysê. Hierdie gedeelte is nie die gedeelte wat jy wil kies om iewers oor 1000 jaar te praat of oor selfs die verskillende indelings en daai tipe dinge nie. Dis nie hierdie teks nie. Met ander woorde, wat ek daarmee bedoel is, if you were one of the first readers of this, you would read of a first coming and of a second coming, and that's it. Daar is niks anders wat hy regtig vir hulle sê nie. So hierdie teks sou nie daai teks wees nie. Jy kan ook nie in hierdie teks lees van 'n geheime wegraping nie. Dis alles behalwe geheim as trompete gaan blaas en as 'n aartsengel dit aankondig. So hierdie is nie die teks nie. Daar is ander tekste, so ek voel redelik gemaklik met hierdie teks. Ek gaan by die teks bly, dit hou my veilig en dit gaan vir julle veilig wees en om by die boodskap van hierdie gedeelte te bly. Party kommentare dwaal so ver weg van die punt af. Ek sê volgens vir Oomfanie en vir Mike, hierdie gedeelte praat van 'n opstanding. Party ouens skryf in hulle kommentare dat hulle verskillende tye van tot 5 verskillende opstandings wat gaan plaasvind. En dit in hulle kommentaar oor Tessalonisense. Dan nee, mis die doel. Kyk gesaam met my. Ek wonder of julle die doel kan raak sien. Vers 13. Vers 13 sê, maar broeders, ek wil nie dat julle onkundig moet wees met betrekking tot die ontslapenis nie, sodat julle nie treur nie. Spring af na vers 18 toe. Bemoedig mekaar dan met hierdie woorde. Wat sou die doel wees? Bemoediging. Dit sou die doel wees. As ons enigiets anders oor hierdie gedeelte sê, dan mis ons dit. Ons moet iets raak sien. Paulus skryf teologies, maar hy skryf uit 'n pastors hart. You can see his heart as a pastor. Hy gee om vir sy mense en hy wil hulle bemoedig. En ek dink, ek en julle moet daarby bly vanoggend. Die doel is hoop.
So dit maak vanoggend nie saak of jy primal, postmal, amal of ninemal is nie. Ons gaan vanoggend net die hoop gedeelte hierin bestudeer. En kom ek vra die vraag dan, kom ons noem dit die tema. Hoe om hoop te hê? Hoe om hoop te hê? Hierdie gemeente het ouens gehad, soos ek gesê het, wat Christus in hulle eie tyd verwag het. En nou sien hulle wat gebeur is. Hulle het rarig, julle kan in hoofstuk 1 gaan lees, hulle het Jesus enige oomblik verwag, en nou staan hulle geliefdes aan die dood af. En heel waarschijnlijk, Paulus kwalificeer nie precies wat hulle bekommernis was nie, maar heel waarschijnlijk was hulle bekommerd dat die ouens wat nou reeds dood is, gaan al die besondere dinge van die wederkomst mis. Dit is heel waarschijnlijk sy hulle bekommernis. Maar wat van as ek 'n geliefde in die dood afgestaan het, wat so verlang het na die wederkomst, en nou kom daai groot dag van Jesus, nou lyk dit of hierdie persoon dit gaan mis. Dis heel waarschijnlijk hoekom hy dit vir hulle skryf. En Paulus wil hulle help met dit. En dis 'n hele antwoord oor hoop. Easy vraag, wat antwoord jy mense oor mense wat reeds oorlede is? Wat sê jy vir mense wat 'n geliefde in die dood afstaan? Wat antwoord jy as hulle vra het oor daardie persoon? 'N professor en 'n ateïs, 'n ateïstiese professor skryf in 'n boekie The Atheist's Guide to Reality, Enjoying Life Without Illusions. Dan skryf hy dit. Here's the question. What happens when we die? Here's the answer. To bring you a lot of hope and comfort this evening, science teaches us that when we die, everything pretty much goes on the same way as before, except for you. Dis sy boodskap van hoop. Nou, wat sal vir my en julle bemoedig? Ek gaan 4 gedeeltes met julle deel en moenie bekommerd wees nie. Ek weet ons inleiding in die diens vanoggend was bietjie langer. Gaan het regtig kort en eenvoudig hou. Die eerste ene, as jy wil weet hoe om hoop te hê, verstaan dat ware hoop gebaseer is op gesonde teologie. Ek gaan dit weer sê, ware hoop is gebaseer op gesonde teologie, vers 13. True hope is based on sound theology, vers 13. Maar broeders, ek wil nie dat julle onkundig moet wees nie. Die Engelse vertalings van hulle die mooiste woord daar. I don't want you to be ignorant, is die woord wat van die Engelse vertalings gebruik. Dis die mooiste woord om hierdie te verduidelik. Wat hy besig is om te doen, hy is besig om vir hulle te sê, daar is iets wat jy moet weet as jy hoop wil hê. Nou ek weet persoonlik hierdie verskil. Ek gaan nou nie vanoggend dit vra nie, maar hier sit optimiste hier vanoggend. Jy weet maar so optimist is ou wat altyd bemoedig is en net van nature gelukkig is. 'N pessimist is die ou wat die hele tyd dink alles gaan net sleg loop, nê? En so verskil ons in persoonlikheid. 'N predikant vra eendag in die NG Kerk vir 'n jeuggroep. Ons is in so 'n groepie en hy vra vir ons, ek dink ek was matriek. En hy vra vir ons, wat is 'n optimist? En my een vriend wat 'n redelike pessimist is, hy antwoord toe, 'n optimist is 'n ou wat nie van homself kan dink nie. Weet julle wat? Nee, Paulus gee 'n antwoord wat nie afhang van jou persoonlikheid nie. Paulus se antwoord is so duidelik dat of jy die grootste optimist of pessimist hier is, hierdie antwoord is vir jou, is iets buite jouself. Is iets wat nie van jou afhang nie. Bybelse hoop is nie 'n hoop wat afhang van jou persoonlikheid of jou samestelling of selfs jou omstandighede nie. Bybelse hoop staan vas, maak nie saak wat nie. Bybelse hoop is direk verbind aan goeie Bybelse teologie. Ek noem dit as prins, want ek weet party mense is nie lief om te bestudeer nie, stel nie belang in teologie nie, maar die woord wat hy gebruik, ek wil nie julle moet onkundig wees nie. I don't want you to be ignorant. Weet hulle, party mense is hopeloos, dood eenvoudig net omdat hulle amper sê ek nou dom is. Dis nie die regte woord nie. Party mense is hopeloos, dood eenvoudig net omdat hulle nie weet nie. Party mense is regtig hopeloos en hulle maak staat op al die verkeerde dinge, maar hulle weet nie wat hulle moet weet nie. Party mense verloor hoop dood eenvoudig omdat hulle onkundig is. Dis 'n beter woord. En die woord beteken in die Grieks letterlik om te ignoreer of om nie te weet nie of om nie te leer nie. Kyk, daar is baie dinge wat jy nie moet weet nie, hoor. Ek het vrydag bietjie later gym toe gegaan, en daar kom so 'n fris jonge ingestap, en ek vind toe uit, hy is 'n vlieënier, hy vlieg groot vliegtuie. Interessant, ek sê vir hom, ek sal graag een keer wil voel, hoe voel dit, as 'n groot Boeing net vir 'n paar meter val. En ek sien sy gesig, en hy verduidelik vir my iets. He explains to me that on the point of the wings, right on the point, I understand the wings can bend upwards 2.5 meters and downwards 1.5 meters.
Min of meer. Of andersom, ek is nou nie seker nie. Gideon, jylle sal ook beter weet, maar een Boeing se vlerke kan 1,5 meter af en 2,5 meter op. Hy sê dit lyk nie soos jy in die vliegtuig sit nie, maar dis hoeveel spanning op hy vlerk is. As hy enigszins meer spanning as dit het, kan hy van die romp afbreek. En hy vertel vir my, hy het een keer met die vliegtuig gevlieg, een groterige ding, maar dit was met hierdie aerobatics. En hy sê, toe hy geland het, toe kan jy sien, daar is een skeer tussen die vlerk en die romp, en hy het nooit weer aerobatics genoem nie. En ek antwoord om, dis ek om het partij keer beter is om sekere dinge nie te weet. Daar is die Engelse gesegde, ignorance is bliss. And of some things maybe it's true, but none of this. In this case, Paul writes, I don't want you to be ignorant. Want om dan, ignorance is hopelessness in hierdie geval. Om nie te weet nie is om hopeloos te wees. Hy sê, ek wil hê julle moet nie onkundig wees nie. Nou luister nou mooi, theologie is vir jou hoop. Is nie om van jou iemand slim te maak nie, theologie is vir jou eie hoop. As jy regtig 'n vaste hoop wil hê, dan is dit belangrik dat jy die waarheid weet oor die dood van Jesus Christus, die opstanding van Jesus Christus en sy wederkoms. Dis sy punt. So die eerste ene kortliks, verstaan dat jou hoop is direk gekoppel aan gesonde theologie. Tweede een, verstaan die aard van jou hoop. Wie van jy het al gesê, jy hoop jy wen die lotto? Nou, dan moet jy eerst speel, nee. Niemand wil nou herken nie, want dan moet jy herken jylle speel. Dit is een manier om die woord hoop te gebruik. Ek hoop dit gaan gebeur, maar dit is nie die hoop wat hier is nie. So as ek praat van die aard van hoop, wat se type hoop is dit? Vers 13 sê dit. Maar broeders, ek wil nie dat jylle onkundig moet wees met betrekking tot die ontslapenis nie, so dat jylle nie treer soos ander wat geen hoop het nie. Hy kwalificeer dit, hy beskryf 'n type hoop. Dit is nie die selfde hoop as wat die ongelowige het nie, dit is nie die selfde hoop as die ou wat Christus nie ken nie. Ek gaan lees op die internet, ek sê vir Salome, ek was geskok. I googled, songs about hope in this world. Weet julle wat die een liedjie, wat amper op almal se webblad is? Een liedjie van John Lennon met die naam Imagine. Ken julle daai lied? Wie van julle ken daai woorde? Dis die wereldse siening van hoop. Die eerste vers. Imagine there's no heaven. It's easy if you try. No hell below us, above us only sky. Imagine all the people only living for today. Die koorgedeelte. You may say I'm a dreamer, but I'm not the only one. I hope someday you'll join us and the world will be as one. Ek het myself gesê, ek hoop nie, jy dink het van my nie. Ek gaan dit nie join. Dis die wereldse siening van hoop. Jy moet maar hoop, daar is nie regtig 'n hemel nie. Jy moet maar hoop, daar is nie regtig 'n hel nie. En ons moet maar lewe vir vandag. Dis die wereldse siening van hoop. Nou, as jy nou een van die mees hopelose situasies wil sien, if you want to see one of the most hopeless cases in the world, attend a funeral of a family of unbelievers. Daar is niks wat my in die bediening so sleg vang soos dit. My vrou weet het, en van my vriende wat hier is vanoggend weet het, ek het een keer met 'n begrafnis vir Hannes, dit was jare terug, ek weet nie of hy het sal onthou nie, by hierdie kerk, mense wat glad nie in die kerk kom nie, toe stap ek net na hom toe, toe sê ek, hier is vir my sleg, asseblief bid vir my. Daar is geen hoop. Hulle sit hier in hulle swart pakke, hulle weet nie wat om vir mekaar te sê nie, daar is regtig geen hoop nie. Dit is een van die grootste illustrasies van dit. Wanneer die gelowige van hoop praat, praat ons van 'n vaste hoop wat totaal anders is. So hoor wat ek sê, verstaan die aard van jou hoop. Dis nie dieselfde as die ongelowige sinne nie. Die aard van 'n gelowige se hoop beteken nie dat jy nooit hartseer is nie. Kan ek dit net herhaal? Want ek verstaan daar's twee kerkgroepe, twee denominasies wat leer dat jy moet eintlik ook nie hartseer wees wat iemand dood is, wanneer iemand dood is nie. Paulus skryf nie, jy mag nie hartseer wees nie. Hy sê, wanneer jy treur, treur jy nie soos iemand sonder hoop nie. Die aard van die gelowige se hoop beteken nie dat hy nooit hartseer word nie. Kom, ek stel dit vanoggend so. Die gelowige se trane glinster van hoop. Die gelowige se trane blink van hoop. Ek maak dit vir myself uit. Die gelowige se trane blink wanneer die wederkoms weer kaats in sy trane. Dis ook het vir myself sien. As ek daaraan dink, ek het al baie vir mense gesê, weet jy, die gelowige kan trane uit sy oë uit hê en hartseer, maar binne in sy hart is 'n stil tevredenheid
en een vaste hoop. Dis die aard van die hoop. Ek hoop julle kan Paulus hart zien. Als hij vir hulle sê, hy vind uit hierdie ouwens is hartseer, want nou, hulle staan familie af van die dood, en hulle is bang, nou wat nou van die wederkomst, en hulle gaan het mis, en hy sê vir hulle, weet julle wat, ek wil nie, julle moet so hopeloos wees, soos die mense daar buiten nie. Wil nie, dis ok as julle huil, maar ek wil nie, julle moet huil, soos wat, hulle huil nie. Hierdie hele stuk is in so pastorale hart geskryf. Die ongelovige se hoop, is soos John Lennon sing, jy moet nou maar jou verbeel, daar is niks anders nie, en jy leven net vir vandag. Die gelovige se hoop is vas. Die ongelovige sê, wat sal wees, dis fatalisme. Ek het al gehoor wat sê, ongelovige vir mekaar op begrafnisse, hulle sal vir mekaar dinge sê soos, dis nou maar hoe dit is. Elkeen se streepie is getrek. Ons moet nou maar aangaan. Dis hulle antwoorde. Die gelovige se hoop is, God is in beheer en werk alles volgens sy volmaakte raadsplan. God laat alles doen goede meewerk. So wil vir julle sê, liewe gelovige, liewe kind van God, die aard van jou geloof, die aard van jou hoop, is anders as die wereld daar buiten. Totaal anders. Al is jy van nature vanoggend die grootste pessimist, en al is jy hoe negatief oor alles wat in hierdie wereld gebeur, die aard van jou hoop is anders. Is anders as die wereldse. Die aard van jou hoop is soveel anders as die aard van die ander, dat jy anders huil as hulle. Jy sien dit op begrafnisse. Ek het al begrafnisse waargeneem van kinders van die Here, dan is daar trane, maar daar is een fees. Daar is trane, maar daar is een blijdskap en een tevredenheid met wat God doen. Waar jy die ander kant beleef en daar is net vir hulle niks. En dan preek jy nog vir hulle die evangelie oor hel, dan is daar nog minder. Dis die verskriklikste ding om te ervaar. Ek het 'n paar keer in my lewe ervaar waar mense jou vra, dominee, sal jy so en so begrawe? En dan sien jy net, daar is net geen hoop. Dis verskriklik. Derde een, verstaan die gronde vir jou hoop, vers 14. Want as ons glo dat Jesus gesterwe en opgestaan het, dan sal God ook die wat in Jesus ontslaap het, saam met hom bring. Nou, joh, hierdie vers is so kostbaar. Wat is die gronde vir ons hoop in die vers? As dit bybelstudie was, ek geef jou forum en die vraag is, wat is die gronde vir jou hoop in vers 14? Wat sou julle antwoord? Christus se sterwe en sy opstanding. Dis die gronde vir jou hoop. Kom ek terwille van tyd. Jou hoop is nie so vas soos jou eie vermoë om dinge reg te kry nie. Jou hoop is so vas soos die sterwe en opstanding van Christus self. Jou hoop hang nie af van hoe optimisties of wat jou persoonlikheid is of enigiets anders nie. Jou hoop is in Christus geanker. Jou hoop is in iets buiten jouself. Jou hoop is nie in jou vermoë nie, is nie eers in jou bekwaamheid nie, maar in iemand anders se vermoë. Wie se vermoë? Jesus se. Dis vas. Jy kan nie meer vas as dit kry nie. Weet julle wat's besonders? Wie van julle het opgelet? Kyk gaan na vers 14. Have you noticed that when it speaks of Jesus, it speaks of his death. And when it speaks of believers, it speaks of them sleeping. Wie van julle kan dit sien in vers 14? Wanneer die vers na Christus verwys, verwys dit na sy dood, hy het gesterf. Wanneer hy van gelowiges praat, noem hy dit ontslaap. Dis ongelooflik. Dis die grootste, wonderlikste nuus van die evangelie. Weet julle, vers 13 praat hy ook van die ontslapenis. Die Griekse woord beteken letterlik om te slaap. Figuurlik word dit baie keer vir die dood gebruik. Dit word in die Nuwe Testament net vir gelowiges gebruik. Dis belangrik. Dit word in die Nuwe Testament net vir gelowiges gebruik. Daai Griekse woord koimao beteken letterlik om te slaap en dit is ook die Griekse woord vir begraafplaas. En ek hoop ek gaan dit nou reg uitspreek. Is koimeterion is die Griekse woord vir begraafplaas. Die vroeë Christene het dit so genoem, want dis 'n plek van slaap, plek van rus. Die vroeë Christene het daai woord gebruik as 'n rusplek. Dis dieselfde woord wat gebruik was as jy op reis is en jy gaan by 'n plek in om te gaan rus en te gaan slaap voor jy die volgende dag verder gaan. En dis die woord wat hy vir gelowiges gebruik as hulle sterf. Wag, blaai na Johannes 11 toe. Johannes 11 is sekerlik die duidelikste illustrasie van dit. In Johannes hoofstuk 11, ek gaan net van vers 11 af lees, Johannes 11 vers 11.
Jy onthou met Lazarus, nee. Lazarus is ziek en Jesus wacht toen nog extra lang. Vers 11. Dit het hy gesprek en daarna sê hy vir hulle, Lazarus, ons vriend, slaap. Maar ek gaan hom wakker te maak. Sy disipels sê toe, Here, as hy net slaap, sal hy gesond word. Is net reg, slaap is goed vir jou, nee. Vers 13. Maar Jesus het gesprek van sy dood, terwyl hulle gedink het dat hy van die rus van die slaap spreek. En toe sê Jesus vir hulle ronduit, Lazarus is dood. En wat doen Jesus toe? Toe gaan maak hy hom wakker. Is die mooiste beeld. Stefanus word met klippe gegooi en hy roep uit, Here, reken hulle hierdie sonde nie toe nie. Nou skryf Lukas vir ons in Handelinge. Is dit Handelinge 70? Ach, Handelinge 70. Handelinge 7 hier, laat in Handelinge 7. Dan skryf Lukas vir ons, en nadat Stefanus hierdie woorde uitgeroep het, het hy ontslaap. Is dit die mooiste woord vir 'n kind van die Here nie? Word met klippe doodgegooi, menslik gesproke, ons as kinders sê, nou rus hy. Hy slaap. En toch lees die gedeelte dat Jesus Christus gesterf het. Hier is die rede. Want daardie dood wat Christus gesterf het, sal jy nooit sterf nie, omdat jy in hom is. Dis die verskil. Die dood wat Christus gesterf het, sal ek en julle as kinders van die Here in alle ewigheid nooit sterf nie. Julle ken die gedeelte, nee, die loon van die sonde is die dood. Dis die dood wat ek en julle nie gaan sterf nie. Christus het daai sterf gedoen. Christus het in ons plek. Dis die sterf wat jy vir jou sonde sterf. En Christus het vir jou sondes gesterf. Dis die mooiste woorde in hierdie gedeelte. Die angel van daai dood is verwyder. Christus het dit gevat. Jesus het 'n dood gesterf wat ek en julle nie gaan sterf nie. Die een vir jou sondes. Net iets wat julle sal verstaan. Slaap hou ook die betekenis in dat het tydelik is, nee, gaan wakker word. Kyk mooi na die tekst. Die wat in Jesus ontslaap het, kan ek net vanoggend reguit wees met julle, ek ken nie almal se persoonlike geloofslewe heeltemal goed, nee, ek wil toch dit vir jou sê, dis net vir die wat in Christus ontslaap. Dis nie vir almal nie. Ons gaan by die ongelowiges kom, hoofstuk 5 volgende keer, dit hanteer die ongelowige, maar ek wil dit hier sê, dis net vir die wat in Christus ontslaap. Dit geld vir gelowiges. Wie van julle het al van Donald Gray Barnhouse gehoor? Hy was 'n presbyteriaanse predikant. As jy ooit op 'n webblad kom of in 'n boek wat illustrasies gebruik, is die kans baie goed dat jy een van Barnhouse illustrasies sou raak gelees het. Sy vrou het, sy het gestoei met kanker. En nadat sy oorlede is, terwyl hulle wegry van haar van sy eie vrou se begrafnis af, ry hy met die 4 jong kindertjies agter in die kar en hy weet nie wat om vir sy kinders te sê nie. Hy is sonder woorde. En terwyl hy ry en terwyl hy ry en dink, kom 'n trok verby. En die trok se skaduwee kom bo oor die kar met daai geraas en die skaduwee gaan oor die kar en ek haal aan. Hy vra toe vir sy kinders want hy sê hier's dit. Children, would you rather be run over by a truck or a shadow? Well, of course, Dad, we'd much rather be run over by the shadow. That can't hurt us all at all. En Barnhouse antwoord hulle toe, did you know that 2,000 years ago the truck of death ran over the Lord Jesus in order that only its shadow might run over us? Mooiste verduideliking vir kinders. Dis ook om die dood vir my en julle net 'n skaduwbeeld is, skaduwee. Die gronde van jou hoop is dit wat Jesus Christus in jou plek vir jou gedoen het. Dis buite jouself. Die gronde van jou hoop is gesetel in God self, in sy vermoë, nie in jou vermoë nie. So, om vir iemand te sê, jy het nie hoop as jy nie genoeg glo nie, is nie waar nie. Ek praat nie van nie genoeg glo in die sin van ongelowige nie, ek praat van kinders van die Here, wat baie keer swaar kry met vrae worstel, dis nie gesetel in jou mate van geloof nie, dis gesetel in wie God self is, in sy vermoë. En dit maak jou hoop vas. Die Christen wat swaar trek en dit voel of alle hoop weg is, dit beteken nie hy het dit verloor net omdat hy so voel nie. Hy het nog steeds daai selfde hoop. Die vierde een, die laaste een. Verstaan wat gaan gebeur. Vers 15 tot 17. Want dit sê ons vir julle deur die woord van die Here, dat ons wat in die lewe oorbly tot by die wederkoms van die Here, die ontslapenis hoegenaamd nie sal voorwees nie. Want die Here self sal van die hemel neerdal, en stop net gou daar. Hy sê nie net, gaan daai ouens dit mis nie.
Maar in ons gaan voor hulle gaan nie. Hy draai dit bietjie om. Hy sê van 'n manier haar bekommerd wees nie. Vers 16, want die Here self sal van die hemel neerdal met 'n geroep, met die stem van 'n aartsengel, met die geklank van die basuin van God, en die wat in Christus gesterf het sal eerst opstaan. Daarna sal ons wat in die lewe oorbly saam met hulle in die wolke weggevoer word, die Here tegemoet in die lig. En so sal ons altyd by die Here wees. Nou, een van die dinge wat help met hoop. Een van die dinge wat hoop wegvat, is om nie te weet nie. Ons het al baie keer dinge gesê soos, as ek net kan weet, maak nie saak wat kant toe nie, as ek net kan weet. En hier gee Paulus besonder inligting. Nou, terwille van tyd, kom ek bly by dit wat belangrik is hier. Weet julle die aartsengel? Nou, hier is goed waar ons kan verskil, en dis reg, ek persoonlik, my Bybelse oortuiging, as dit praat van die aartsengel, wat gaan roep, ek sien letterlik uit daarna. Die aartsengel verwys na 'n engel in rangorde, die hoof van die engele, Daniel praat van Michael as die aartsengel, so ek dink dit gaan iets besonders groot wees. As dit praat van 'n basuin, praat dit van 'n trompet wat geblaas was in die Ou Testament om 'n geleentheid aan te kondig dat almal kan kom. So ek glo nou nog soos 'n kind dat op daai oomblik gaan daar 'n trompet wees wat alles skud dat jy niks anders kan hoor nie. En dit gaan hierdie vreeslike en hierdie wonderlike dag vir kinders van die Here aankondig. Die wolke verwys in die Ou Testament gereeld na God wat homself openbaar, maar daar is ook sekere dinge wat verberg is. Nou, ek en julle sien hierdie deel van die lewe, maar daar is 'n ander deel wat ek en julle nie kan sien nie. Maar kom ek probeer hierdie gedeelte baie eenvoudig verduidelik. En ek verstaan, dis vrae wat ek en julle dalk kan hê. Ek gaan dit vir julle verduidelik uit die gedeeltheid en soos wat ek het verstaan en dit help my. Ek en julle moet net gou twee dinge onthou. Weet julle, kom ons probeer 'n Bybelse prent kry. Die probleem in die teks is, eerstens, die wat reeds gesterf het, nê. Dis hulle vraag. Wat van die wat reeds gesterf het? Nou, waar is die mense wat reeds gesterf het? Dis 'n belangrike vraag in ons tyd. Hulle liggaam lê in die graf. En is hulle siel nou in 'n plek van sielerus? Nee. Dis belangrik. Prediker 3, ek dink is vers 21 en 22, wanneer wie dink daaraan dat wanneer die mens sterf, keer sy liggaam terug na die aarde, maar sy gees, sy asem terug na God wat het gegee het. Maar om jou te help, as jy notas wil maak, ek weet daar's mense wat oor dit verskil, maar ek bly net so 'n bietjie terug na 2 Korintiërs 5 toe. En daar's baie gedeeltes, ek gaan net hierdie een lees, dis baie, baie duidelik. 2 Korintiërs 5 vers 6. Paulus skryf van die dinge, van die tentwoning en die woning van bo wat ons gaan kry in 2 Korintiërs 5 vers 6. Daarom het ons altyd goeie moed en weet dat as ons in die liggaam inwoon, ons van die Here uitwoon. Want ons wandel deur geloof en nie deur aanskouing nie, maar ons het goeie moed en verkies om liewer uit die liggaam uit te woon en by die Here in te woon. Daar is nie 'n derde opsie waar jy iewers hier in die middel op 'n ander plek gaan wag tot hy weer kom nie. As die gelowige sterf, is sy gees dadelik by God, in die teenwoordigheid van God. Wat hy nog nie het nie, is hy het nog nie sy verheerlikte liggaam nie. Dis belangrik om te verstaan. So dis die een ding. Die wat reeds gesterf het, hulle siele is by God, hulle het nog nie hulle verheerlikte liggaam nie. Die tentwoning is afgebreek, dit lê in die graf, en dis wat ons moet raak sien. Die tweede ding is, die wat nog lewe. Paulus praat van ons wat nog sal lewe teen daai tyd. Vers 15 sê, jylle kan daar vol. Vers 15 praat hy daarvan, as hy praat van ons wat nog lewe. Wie van julle het nou al jou verheerlikte liggaam? Myne nie. Weet dat elke keer as ek op die dieet wil gaan. En ek lees 1 Korintiërs 15 en ek lees Prediker 12. Ons het ook nog nou nie. Nou gaan ek dit baie, ek gaan dit nou oorvereenvoudig, maar ek hoop dit kan julle help, soos dit my help, as ons by hierdie teksgedeelte bly. Lees nou weer saam met my vers 15 tot 17, en dan gaan ek vir julle skets wat gebeur. Want dit sê ons vir julle deur die woord van die Here, met ander woorde, God self het dit vir hom gesê, nie sy opinie nie, dat ons wat in die lewe oorbly tot by die wederkoms van die Here, die ontslapenis, hoegenaamd nie sal voorwees nie. Want die Here self sal van die hemel neerdaal met 'n geroep, met die stem van 'n aartsengel en met die klank van die basuin van God, en die wat in Christus gesterf het, sal eerste opstaan. Dis die wat reeds dood was, nê? Daarna sal ons wat in die lewe oorbly, saam met hulle in wolke weggevoer word, die Here tegemoet in die lig, en so sal ons altyd by die Here wees. Weet julle wat gaan vir my en julle help?
blaai so 'n bietjie terug na 1 Korintiërs 15 toe. Dis die ander hoofstuk in die Bybel wat in baie detail praat oor die opstanding en wat gaan gebeur. 1 Korintiërs 15 vers 50. Hierdie ouens het gesê, daar is glad nie opstanding nie. Hulle het gesê, Jesus het nie opgestaan nie, en ons gaan nie opstaan nie, en Paulus sê vir hulle, julle mis dit. En hy gebruik wonderlike beelde om vir hulle te wys hoe dom hulle is. En dan sê hy dit in vers 50. Maar dit verklaar ek, broeders, dat vlees en bloed die koninkryk van God nie kan beërwe nie, ook beërwe die verganklikheid, nie die onverganklikheid nie. Kyk, ek deel julle 'n verborgenheid mee. Stop net gou daar. Daar is 'n verborgenheid. Maar hy kom wys iets daarvan vir ons. Ons sal wel nie almal ontslaap nie. Sien julle dieselfde konteks? Party is reeds dood, party lewe nog, maar ons sal almal verander word in 'n oomblik. Daai is net so. Dis die woordjie atomos, die kleinste deel waarin jy iets kan inbreek, opdeel, dit gaan bitter vinnig gebeur in 'n oogwink by die laaste basyn, want die basyn sal weer klink en die dode sal onverganklik opgewek word en ons sal verander word. Sien julle dit? Dit klink nogal dieselfde. Kom ek doen dit nou baie eenvoudig, dan is ons klaar. Die minste wat ons kan sê is dit. Met die wederkoms van Christus, gaan dit, ek, my beeld daarvan en my Bybelse verstaan is, dit gaan katastrofies aangekondig word. Dit sal die grootste gebeurtenis ooit wees. J.W. Greer het dit genoem, the momentous event. Die aartsengel, die basyn, en dan in 'n oogwink, die wat se siele by God is, gaan saam met Jesus Christus kom, en hulle gaan verheerlikte liggame ontvang. En dan, net daarna, gaan ons hulle tegemoet in die lig, en ons ontvang ook ons verheerlikte liggame. En dan sê die teks, sodat ons vir ewig by hom kan wees. Ek dink dit kan tot 'n kind verstaan. Dan maak ons nou van hierdie teks niks moeilik nie. Dan vat ons nie hierdie teks en ons begin kaarte teken met datums en wanneer wat gaan gebeur nie, want dis nie wat Paulus hier doen nie. Hy skryf dat ek en julle bemoedig kan word. Hy doen iets meer as dit. Wie van julle het al gewonder of jy mense gaan herken in die hemel? Hy hanteer dit hier. Hy sê ons gaan met hulle verenig word. Ons gaan saam met hulle wees en saam met Christus. Hy hanteer dit in die teks. Die doel van hierdie gedeelte is nie om datums te bepaal en allerhande grafieke en kaarte en sulke goed nie. Die doel van hierdie gedeelte is dat ons mekaar kan bemoedig. En dit help my. Dit help my om te verstaan of ek daai dag reeds dood is en of ek nog lewe. Dit gaan besonders wees. Niemand gaan uitmis op dit nie. Weet jy wat is so bemoedigend? As hy sê, en so sal ons altyd by die Here wees. Nooit weer enige hartseer. God gaan alles regmaak. In Openbaring staan daar so mooi geskryf, en dis een van my geliefde gedeeltes, ek verstaan nie altyd hoe om dit te sien en te probeer begryp nie, maar en God sal al die trane van hulle oë afvee, en daar sal geen dood meer wees nie, ook droefheid en geween en moeite sal daar nie meer wees nie, want die eerste ding het verby gegaan, en hy wat op die troon sit, het gesê, kyk, ek maak alles nuut. En hy het aan my gesê, skryf, want hierdie woorde is waaragtig en betroubaar. En hy het vir my gesê, dis verby. Ek is die Alfa en die Omega, die begin en die einde. Aan die dorstige sal ek gee uit die fontein van die water van die lewe, verniet. Hy wat oorwin, sal alles beërwe. En ek sal vir hom 'n God wees, en hy sal vir my 'n seun wees. Die mooiste woorde. So ek en julle vanoggend, as ons dink aan geliefdes dat ons in die dood afgestaan het, hulle rus. Hulle het ontslaap. Hulle siele is by die Here. Gaan saam met die Here kom en ons gaan die Here ontmoet en ons sal vir ewig by die Here wees. As jy vra het oor die ongelowiges, hoofstuk 5 hanteer dit om reg te wees vir daardie dag. Kom ons bid saam. Here, as ek aan hierdie dinge dink en dit wat kom, dan het ons niks om te vrees nie. Moenie hom vrees wat net die liggaam kan skade aan doen nie, vrees hom waar die siel in die hel kan werp. Maar as ons siele dan in Christus vasgeanker is, ons hoop is vas, dan het ons regtig niks om te vrees nie. Ons is bly en dankbaar vir 'n hoop wat buite onsself is. 'N hoop wat so vas staan soos God self. 'N hoop wat agter die voorhangsel ingaan, in die allerheiligste. En ons bid dat ons dit nooit sal vergeet nie. Help ons om bemoedig te word
Help ons om praktisch daaraan te denken als ons voorbij begraafplaatsen rij of bij begrafenissen kom. En wanneer ons denken aan die dood, dat ons recht zal denken oor hierdie dinge. En help ons dat ons zal doen wat vers 18 sê. Bemoedig mekaar met hierdie woorde. Here, ek bely vanochtend, ons grootste uitdaging is om realistisch aan die wederkomst te denken. Ons grootste uitdaging is om gereeld daaraan te denken en te weet dat dit een gegewe is. Vul ons gedagtes met de wederkomstverwachting. Vul ons gedagtes met die wete dat Christus weer gaan kom en ons gaan kom haal. En ons bid met verlangen daarin. In Jesus' naam alleen. Amen.